Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier so by ons oordenkingtyd saam en ons is besig om verder te gaan met Jesus se gebed in Johannes 17. Ons lees verder in vers 11. Ek gaan mos nou nie meer langer fisiek hier op aarde bly nie. Ek is op pad terug na U toe, maar hulle gaan fisiek hier op aarde agterbly. Vader, daar is niemand soos U nie. Hierso in Johannes 17 gaan Jesus verder en hy is besig om te bid vir sy volgelinge en hy besef ook, sy tyd op aarde kom al hoe meer tot die einde toe. En die kruisdood lê voor vir hom en hy besef, hy gaan nie meer agterbly hier op aarde nie. Maar ons as sy volgelinge, ons bly agter. En ons het ook 'n doel, want jy sien, toe Jesus op aarde was, het hy 'n werk begin en ons wat nou agterbly moet aangaan met daai werk. Ons moet voortgaan en ons moet nou uitgaan met dit wat Jesus begin het, moet ons nou gaan eindig. Ons moet nou vir mense gaan wys vir wie God die Vader. Ons moet nou die verskil gaan wees. Ons moet nou liefde gaan lewe. In jou lewe prakties vandag. Hoe gaan dit met daai doel? Is jy besig om verder te gaan met Jesus se doel? Is jy besig om mense te gaan vertel en oreed? En is jy besig om hierdie ding wat Jesus vir ons agtergelos het, mee verder te gaan? Ja, ek weet, dis nie altyd maklik nie. Dis soms moeilik en daar kom moeilike dae, ja. Maar dis het Jesus ook vir ons die Heilige Gees gegee om vir ons krag te gee om elke dag aan te gaan en in die boodskap en hierdie werk wat Jesus begin het te volëindig. Mag dit ook vandag jou gebed wees om aan te gaan en hierdie boodskap wat Jesus begin het voort te gaan. Kom ons bid dit nou saam. Here, so baie dankie dat ons kan weet, Here, dat U iets ongelooflijks begin het toe U op aarde was. En Here, dat U so groot doel het. Maar Here, ja, ons bly agter. En ja, Here, daar is soms moeilike tye. Tye wanneer ons nie lus voel om mense te vertel van U. Tye wanneer ons dalk lei raak. En tye wanneer dinge dalk regtig waar moeilik is. Maar Here, mag die Heilige Gees ons krag gee. En mag ons vorentoe gaan. Om dit wat U begin het hier op aarde, voort te sit en aan te hou gaan. Om vir mense te wys wie U regtig is. Dankie Here vir U liefde en U genade en ons bid dit net in Jesus naam. Amen en amen. Mag dit ook verder wees vandag so in jou lewe. Tot ons jou weer sien. Goed gaan.